Onse Vader wat in die hemel is. Laat U naam geheilig word hier by ons herlaai diens vanaand. Here, waar ons kan sing, it's all about you, Jesus. Want U is alleen waardig, Vader, om geprys te word, gedank te word, geëer te word, Vader. Ons buig voor vanaand voor 'n koning neer, Vader. Ons buig voor U neer in aanbidding. Om vir U te sê, waardig is die Lam van God. U is almagtig. U is verhewe. U is heilig. En ons prys U naam. Vader, ons wil dankie sê vir U Seun Jesus Christus. Ons wil dankie sê vir die Heilige Gees. Ons wil dankie sê, Vader, vir wat U besig is om te doen in ons gemeente, in elke persoon se lewe, Vader. Ons bid, Vader, dat U hierdie diens ook sal vat vanaand. En dat U hierdie diens sal vat dat niemand gesien sal word nie. Niemand nie behalwe Jesus Christus. Hierdie krag van die Heilige Gees. Kom raak U kinders aan vanaand in hierdie diens vanaand, Here. Kom raak U kinders aan, Vader. Hulle wat mismoedig is, hulle wat deur swaar kry gaan, hulle wat hartseer is, Vader, kom raak hulle aan in hulle stoele, dat hulle sal weet, daar is 'n lewende God, die skepper van die hemel en die aarde, wat vanaand in hierdie plek is om lewens te verander. En ons wil aan Hom die eer en prys gee wat Hy verdien het. Amen. Vader, U woon onder die lofprysinge van U kinders. Come inhabit our praises tonight, O Lord, as we seek Your face, as we chase after the sun. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Julle kan maar julle sitplekke neem. Baie dankie. Charlie, ek is so bly jy het gesê dat die Here geen nie om hoe jou hare kam nie, want ek was nogal ge-worried vanaand. Ja, JP, spot jy nou, spot jy. En, kan ek het gesien met hande, wie was hier met die verkiesing gebed van 3:00 die oggend af? Of as jy net hierso was, kan ek gou sien wie was hierso gewees? Online ook, julle kan my julle hande opsteek. Duisende dankies, dankie, dankie. Hoe was dit nie awesome gewees nie? Het was awesome gewees, ne? So die verkiesing het gekom en die verkiesing het gegaan. Nou vir die volgende 2 weke, is dit kritiek hier in Suid-Afrika. Kan ek jou vra, voor ek hierdie diens begin, net in jou eie hoedanigheid, kom ons bid nou en ons vra, Here, dat U wil geskied oor Suid-Afrika. Bid nou in jou eie hoedanigheid. Vader, ons kom in Jesus naam en ons wil bid vir ons kosbare land Suid-Afrika, Here. Hierdie land behoort aan U en ons glo, maak nie saak wat nie, U bly in beheer, Vader. En ons bid dat ons mense, Vader, in ons land sal wegdraai van die ongeregtigheid, Vader. Sal wegdraai, hulle bekeer tot 'n lewende God, want die woord sê, U sal ons uit die hemel uit hoor, as ons U aangesig soek, U sal ons verhoor, U sal ons van ons sondes vergewe, en U sal ons land genees. Dankie vir daardie belofte, ons spreek het oor Suid-Afrika, Vader, en ons dankie vir groot verandering wat kom, in Jesus naam. Amen. Amen, soos julle kan sien, het ek vanavond weer my springbok truitjie aan, ek het hom gewas in die week, ek wil net vir julle sê, want verlede week, die dag die Heilige Gees hier in ons diens op. Amen. Was julle hier gewees? Amen. Dit was so awesome gewees in die teenwoordigheid van die Heilige Gees. En ek sou verlede week gepraat het oor Chasing the Sun. Toe het ons iemand gesê, net soos die dokumentêr, ons gaan vanaand Chasing the Sun 2 maak. So ons wil dankie sê vir ons kreatiefes, vir ons graphic designers. Julle doen amazing job. Kan ons vir hulle 'n lekker hande klap gee? Dis net amazing wat hulle doen. En ja man, ek hoor nou die dag van, dit is regtig, ek hoor nou die dag van 'n ou wat
uit die kerk verlaat omdat 'n pastoor gepreek het met 'n rugby trein, hè. Hy het gesê, "Nee, hoe kan 'n pastoor dit? Hoe kan hy dit doen?" En ek sê, "Kan jy dit glo dat mense so petty kan wees?" Toe hoor ek was 'n blou bil trein, toe sê ek, "Ja, sit daai man onder sy suur man. Jaag hom weg. Moet nooit weer dat hy sy voete in die kerk." Julle blou bille gaan my eendag met tamaties gooi, ek sien dit. So vandag, as ek nou reg getel het, is dit die 1674ste dag wat Suid-Afrika die Rugby World Champs is. Ja, is daar net 'n paar rugby fans in die huis, jy gaan nie van hierdie preek hou nie, okay. Miskien gaan jy van die tweede deel hou, okay. So wat ons praat vanavond oor Chasing the Sun. 'N storie vir Suid-Afrika. Maar ons wil dit nie net 'n storie vir Suid-Afrika maak nie, ons wil dit ook 'n storie vanaand vir jou maak. Nou wat is Chasing the Sun? Kan ek sien met hande wie Chasing the Sun gekyk het? Is al mense wat Chasing the Sun gekyk het? Een van die beste sportdokumentêre wat ek al in my lewe gekry het. Bion kan ek 'n amen kry. Ek en Bion kon nie wag om die volgende dag vir mekaar te vertel hoe lekker het ons gehuil nie, né? Want ek het al daai emosies weer oor en oor en oor beleef. En baie van dit het ek gekyk in die aand laat as my vroutjie haar hol maak. Gekyk het ek hierdie gekyk en dan gaan ek weer deur daai emosies en as ek mense yes go as ek weer in daai ding in en ja dit was net amazing geweest nê. En hierdie dokumentêr gaan alles oor die Springbokke se reis, se soeke om die wêreldbeker van verlede jaar te wen. En ons sien hierdie bokke, 'n klomp gewone ouens nê, ouens van verskillende kulture, verskillende agtergronde. Ja, Bongie, ek lyk so 'n bietjie soos Bongie vandag. Nee. Maar Pimpie en Pieter Steef de Tooi en Cheesy Man en Arendsen, al hierdie ouens van verskillende plekke en hoe hierdie ouens saamwerk. Hoe hulle saamwerk om 'n doel te bereik en dit is om daardie wêreldbeker te wen. Rassie Erasmus op 'n stadium quoteer hy Driekus Du Plessis se bekende quote en hy sê Suid-Afrika, hulle weet nie wat ons weet nie, nee. En hy motiveer hulle want wat het hulle nie geweet wat ons weet nie. Sien hierdie Springbokke het gespeel vir iets ver groter as wat die ander spanne gespeel het. Jy sien hulle het gespeel vir ons mense wat elke dag hopeloos is. Hulle het gespeel dat daardie mense kan vreugde en hoop ontvang. Amen. En daar was net ietsie ekstra wat hulle daardie ekstra ingesit het en dit is hoekom al was ons op papier miskien nou nie die beste span nie. Dit is wat die kritikuste sê. Hulle sê ons was nie op papier die beste span nie, maar elke keer man het ons deurgedruk om met daai 1 punt te wen vanaf die kwartfinale. Op 'n stadium sê Rassie vir hulle, "The only thing working in South Africa is us." Tjoe. En op 'n stadium sê Rassie vir Siya Kolisi, na hulle verloor teen Ierland, sê vir Siya Kolisi met hierdie groot naam, en hy sê vir hom, hy sê, "Siya Kolisi is not the most important thing in South Africa." Hy sê, "South Africa is the most important thing in South Africa." Jy sien wat gebeur het is, hierdie ouens het daardie ekstra motivering gehad om 'n inspirasie te wees vir 'n nasie. Amen. So wat het gebeur? Op 28 Oktober 2023 word die laaste hoofstuk geskryf van Chasing the Sun, waar die Springbokke hulle aardsvyand, die All Blacks, klop in 'n eindstryd weer met 1.12.10. En hierdie land was in ekstase. Hierdie land, dit was 'n party gewees daai Saterdag, man. Ons het gesien daai Sondag hier by die kerk selfs, né? Ons kon sien, né? Daar was 'n groot party. Hierdie mense tot Sondag nog 'n kuier, man. Maar guess wat? Maandag, die 30ste Oktober, word hulle wakker met die realiteit wat hulle in die oë staan van load shedding, misdaad, geweld, die waterprobleme, die werkloosheidssyfer en 'n land wat al hoe meer moreel agteruit gaan. En dit is die dinge wat ons in Suid-Afrika laat hopeloos voel. Amen. Jy sien selfs 'n wêreldbeker wen, al wag jy 4 jaar vir daardie wêreldbeker wen. Dis net tydelik. Vanaand wil ons nie praat van Chasing the Sun S-U-N nie. Ons wil vanaand met u praat oor die een wat nie net tydelike hoop gee nie. Ons wil vanaand met u praat vir die een wat ewige, maar ewige hoop gee. En sy naam is Jesus Christus. En ek wil vanaand vir u sê, ons wil nie die son jag nie. We want to chase the son of God. Sy naam is die koning van konings en die Here van die Here. Kan ek 'n amen kry in hierdie plek? Kan ons hom 'n lofoffer gee in hierdie plek? Daar is niemand anders soos hy nie.
Daar is niemand anders soos hy nie. En ek wil vanaand vir jou vra, is jy besig om hom te soek? Want die tyd raak al hoe minder. Die tyd raak minder. Hoor wat sê Jesaja. 55 vers 6. Die Bybel sê, soek die Here terwyl hy nog te vinde is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Is jy elke dag besig om die Here te soek? Is jy besig om te chasing the S-O-N? Are you busy chasing the S-O-N? Nou daar was 'n man in die Bybel in Johannes 3 met die naam van Nikodemus. En hoor wat sê, hoe begin die Johannes 3 vers 1? Die boodskap Bybel sê vir ons, en eendag het Nikodemus Jesus kom opsoek. He was chasing after the sun. Sê, hy was 'n belangrike leier in die Joodse gemeenskap en 'n lid van die party van die Fariseërs. En die eerste ding wat jy moet verstaan, is dat Nikodemus, ek gaan dit in Engels sê, Nikodemus verteenwoordig religion. Wat is religion? Want, jy weet, vir meeste ouens as hulle hoor religion, as, jy weet, as hulle, hoe kan julle teen religion praat? Hoe kan julle teen religion praat? Christenskap is maar net een van die 4300 ander religions wat aan die wêreld is. Hoe kan jy so teen godsdienst praat? Mense, ek wil dit baie duidelik maak. Ons dien nie 'n religion nie. Ons het nie 'n religion nie. Ons glo in 'n lewende God wat ek en jy mee deur die bloed van Jesus 'n lewendige verhouding met hom kan hê. Dit gaan nie oor wat jy doen nie. Dit gaan oor wat jy van hom ontvang. En wat jy van hom ontvang, verander jou lewe. Hy transformeer jou lewe om meer soos die seun van God te lyk. Kan ek 'n amen kry? En hierdie Nikodemus chasing after the sun kom met en hy vra vir Jesus, maar hoe kan dit wees? Ons neem maar aan, hier is nou Gerard se version hoor, is nie die Bybel nie. Hy sê, ons neem maar aan, jy's 'n man van die Here af. Jy's 'n leermeester van die Here af, ons neem maar aan. En wat ek sien in hierdie verhaal is, hy probeer dit amper uitfigure met hierdie brein van hom. Want vir hom gaan alles oor die 10 gebooie en hoe om die 10 gebooie en die wette van die Ou Testament te onderhou. Alles gaan vir hom dit, maar niemand kan die wette van die Ou Testament onderhou nie. Niemand, al was al 'n party, al was al leiers, al het hulle hoe vroom gelyk, niemand, maar niemand kan die 10 gebooie nakom nie, kan ek amen kry. Nikodemus het die wonderwerke van Jesus gesien. Miskien het hy die bergpredikasie van Jesus gehoor. Miskien het hy 'n paar keer gehoor van hoe Jesus gesê het, maar ek is die seun van die mens, en wat daardie godsdienstiges, daardie religion mense, wat altyd vir Jesus teengestaan het, en wat Jesus op die ou einde gekruisig het, miskien het Nikodemus iets anders gehoor, en gesê, miskien is hierdie die vervulling van die profete van die Ou Testament, miskien, I must chase after this man, because maybe he is the son of God. En hy probeer hierdie ding uitfigure, op 'n natuurlike manier. Maar die woord van God sê vir my en jou duidelik, die natuurlike mens kan die dinge van die gees van God nie onderskei nie. Dis vir hom dwaasheid. Natuurlike dinge moet natuurlik onderskei word, maar geestelike dinge moet geestelik onderskei word. Mense, moenie probeer om die dinge van die Here uit te figure hierso nie, hoor. Geestelike goed moet geestelik verstaan word. En jy moet verstaan, jy is heel eerstens gees. Door die life force wat in hierdie liggaam, hierdie tydelike liggaam woon, almal van ons het 'n gees. En daarom antwoord Jesus hom nie op 'n natuurlike manier nie. Jesus antwoord hom geestelik. In Johannes 3 vers 3 sê Jesus, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nikodemus sal weer terug in sy natuurlike manier. Nikodemus sê, hoe moet ek vir 'n tweede keer in my moeder se baarmoeder ingaan? Hoe word ek weergebore as ek klaar oud is? Hy kan dit nie verstaan nie. En Jesus antwoord hom weer geestelik. En Jesus sê vir hom, wat uit die vlees gebore is, is vlees. Maar wat uit die gees gebore is, is gees. En dit is baie duidelik. 1 Korintiërs 15 sê vir ons, daar is 'n natuurlike liggaam, maar daar is ook 'n geestelike liggaam. As iemand doodgaan, word 'n natuurlike liggaam gesaai, maar die Bybel sê, 'n geestelike liggaam word opgewek. Daar is natuurlik en daar is gees. En Jesus sê, jy moet gewederbaar word, jy moet weergebore word in die gees. Maar as ek en jy weergebore word, ek is jammer. Jy gaan nog steeds dieselfde lyk. Jy gaan nie weer gebore word en môre is jy op die Men's Health magazine met 'n perfekte six-pack nie.
Ralf, jy weet waarvan ek praat. Hy wat die grootste amen sê, en die mooiste six-pack in die kerk. Ralf, ek en nou rarig het ook, jy gaan sê amen, toe ek jou die compliment gee. Of jy gaan sê, dat is fout met jou bril, pastoor. In hierdie dialoog, praat Jesus met hierdie fariseer, wat op soek was na Jesus, en hy vertel vir hom die wonderlikste dinge, en hy sê vir Jesus, hy sê vir Jesus, maar hoe kan ek glo, Jesus sê, maar jy moet die skrifte toch ken, en Jesus sê vir hom, as ek jou van die aardse vertel, en jy glo my nie, wat sal nog gebeur as ek jou van die hemelse vertel? En is in hierdie gedeelte, wat Jesus vir hom sê, want so lief het God hierdie wereld gehad, hierdie stikkende gebroke wereld, dat hy sy enigste gebore seun gegee het, so dat elkeen wat verlore gaan, julle weet wat ek wil sê, so dat hulle nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan nie, klink ek nou soos Joe Biden? Okay. Ons het 'n Amerikaner hier vanaand. We've got an American here tonight. Alex, welcome to our church. You're not understanding a word, but the Holy Spirit will interpret to you. Can we give Alex a hand today? All the way from Wisconsin, him and his lovely wife, Verushka. En Marleintjie daar van Texas af. Welkom, welkom, welkom. Waar was ek nou? Okay, in Texas. Okay. Is in hierdie verhaal wat die Bybel sê, want so lief het God hierdie wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, so dat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dis in hierdie gedeelte wat Jesus sê, hy sê dat, God het nie sy seun gestuur in hierdie wereld, dat die wereld deur hom veroordeel mag word, nie, maar dat die wereld deur hom gered kan word. Dis in hierdie gedeelte wat die Bybel sê, hy sê, hy wat glo word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie is reeds veroordeeld, omdat hy nie geglo het in die seun van God nie. Dis in hierdie gedeelte wat sê, daar is 'n oordeel, en hy sê, dat lig het in hierdie wereld ingekom, maar die mense het die duisternis liewer gehad as die lig, want hulle werke was boos. Dis in hierdie gedeelte wat hy sê, almal die mense wat nie na die lig toe kom nie, hulle haat die lig, want hulle is bang hulle werke word bestraf. En kyk in hierdie wêreld wat ons in lewe. En dit is die raad wat Jesus gee en hy sê, word weer gebore. Nou ek het nie Bybelse backup om vir jou te sê dat Nikodemus weer gebore was nie, maar ek weet iets het in sy lewe gebeur, daar was 'n draaipunt in hierdie fariseer, hierdie godsdienstige leier sy lewe gewees, want toe Jesus gekruisig is, toe hy gesterf het, kry ons vir Nikodemus in Johannes 19, sien ons vers 39, Nikodemus het ook bygekom, miskien het hy 'n bietjie bygekom hier, Nikodemus het ook bygekom, dit was mos hy, wat destijds in die nacht na Jesus toe gekom het. Hierdie ou, wat traai dinge uitfigure het op 'n godsdienstige manier, wat Jesus wil sê, moenie probeer om hierdie ding godsdienstig te probeer doen nie. Want weet jy wat is godsdienst? Godsdienst is, die druk is op jou om jou God te probeer please. Dis godsdienst. Jy moet God traai please. Jy moet 'n klomp wette nakom, en as jy nie daar die wette na gaan kom, jy gaan jy gestraf word. Dit is godsdienst. Wie glo dit? Glo jy nog God straf jou? Of glo jy die evangelie van God, wat sê Jesus Christus het al jou straf gedra, so dat jy die vrede van God kan hê. Al jou straf het hy op hom geneem. Ja, lewe ek en jy in 'n gebroke samelewing, dis hoekom God vir my en jou vra, moenie net natuurlik kyk na hierdie lewe nie, kyk ook geestelik na hierdie lewe. En ek glo daar was 'n draai in Nikodemus se lewe. Hierdie man wat gesoek het, het gevind. Is jy vanaand soekend? Ek wil vir jou sê, hy kruip nie weg nie. Hy is maklik om te vind. Maar wat gebeur as jy hom gevind het? Wat gebeur as jy hom gevind het? En dis waar baie mense nie verstaan nie wat gebeur. Beteken dit dat ek moet van die kerk toe kom? Of ek moet soos 'n Christen lyk? Al weet ek nie hoe lyk 'n Christen nie. Wat gebeur as jy hom gevind het? Hoor wat sê 2 Korintiërs 3 vers 18. Hy sê ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here. Want die sluier is van ons gesig weggeneem. Hy sê ons word al hoe meer verander om soos die Here te lyk, met 'n heerlikheid wat steeds toeneem, na mate die Here, dit is die Gees, dit aan ons gee.
Wat hierdie skrif vir jou sê, die ou vertaling sê, jy kom met 'n onbedekte gesig. Jy sien in die Ou Testament met religion, hulle kon nie in God se teenwoordigheid kom nie. So, hulle kon nie God sien nie, so hulle het 'n bedekking oor hulle gesig gehad. Hierdie skrif sê, in Christus hoef jy nie 'n bedekking te hê nie, jy kom as 'n kind. Jy kom nie meer met 'n religion nie, jy kom nou in 'n verhouding. Jy kom met 'n onbedekte gesig en hy sê, jy kyk in 'n spieël en daai spieël se naam is Jesus. En hy kyk terug na jou en hy sê, jy word van gedaante verander soos wat jy in hierdie spieël kyk. Na van heerlikheid tot heerlikheid, van een heerlikheid tot 'n ander heerlikheid. Jy sien, dit is hoekom jy moet verstaan, almal van ons is in 'n proses. Maar hy praat van daai gedeelte, hy sê, wat? Hy sê, in hierdie gedeelte, hy sê, dis nou die Gees wat nou jou story skryf. Daar's 'n draaipunt in ons lewe die dag as ek en jy tot wedergeboorte kom. Dit beteken, die Heilige Gees skryf nou jou story. Ek weet nie hoe was jou begin nie, ek weet nie hoe lyk die eerste paar hoofstukke van jou lewe nie, maar ergens moet daar 'n punt kom wat ek en jy weergebore word, en as ons weergebore word, word ons gevul met die Heilige Gees, en hy skryf nou jou story. 2 Korintiërs 3 vers 2 sê, julle is toch self ons brief, geskryf op ons harte, bekend en gelees deur alle mense. Vers 3 sê vir ons, julle toon duidelik dat julle 'n brief van Christus is, deur ons diens voorberei en geskryf. Hoor hierso. Nie met ink nie, maar met die Gees van die lewende God. Nie op kliptafels soos die 10 gebooie nie, maar op die tafels van mense harte. Daardie is nie jou hart wat bloed klop nie, daardie is jou gees, jou innerlike mens. En hy sê, hy skryf nou daai wette op jou harte. En wat gebeur? Hy verander jou van heerlikheid tot heerlikheid, sodat die mense wat om jou is, jou brief kan beginne lees. Ek wil jou vanaand vra, hoe lyk jou story, jou unieke story? As hulle 'n movie van jou lewe moet maak, hoe gaan jou story lyk? Gaan dit 'n inspirasie wees? Of gaan dit 'n hartseer verhaal wees? Ek weet nie van jou nie. Ek het net lankal besluit in my lewe, ek het genoeg gehad van hartseer en pyn. Ek het lankal terug besluit dat Jesus Christus lewe. En die Bybel sê dieselfde Gees wat Jesus Christus uit die dood uit opgewek het, lewe nou binne in my. En hy sal my sterflike liggaam lewend maak. In elke situasie, daar was wat ek wou opgee. Ja, daar was daar wat ek my eie lewe wou geneem het. Ja, daar was daar wat ek plat geslaan was. Maar die dag toe ek tot bekering kom, die dag toe die Heilige Gees in my kom woon het, die dag toe die proses met my begin het, het ek net 'n besluit gemaak. Ek sal 'n inspirasie wees, nie vir myself nie, maar dat die Here se naam deur my lewe verheerlik word. Ek wil jou ook vanaand vra, is jy besig to chase the sun? Want hy skryf nou my story, en nou kan my story deur ander gelees word, en mense kan die outeur van my story volg. Waar begin inspirerende verhale? Waar begin dit? Ek dink, vir jy wat miskien hier so sit en sê, weet jy, ek weet nie of ek het gaan maak nie, ek gaan deur soveel moeilike tye. Ek wil vandag vir jou sê, dit gaan nie oor hoe jy begin nie, hoor. Dit gaan oor hoe jy eindig. Want maak nie saak wat so moeilikheid jy in is nie, maak nie saak wat so swaar kry, wat so hartseer jy beleef nie, maak nie saak in hierdie land Suid-Afrika wat ons in lewe met al sy uitdagings nie. Kan ek vir jou sê, 'n uitdaging is 'n plek van 'n besluit. Dis 'n besluit wat ek en jy kan maak. En daai besluit is, gaan my story 'n inspirasie wees, of gaan my story 'n hartseer story wees? In Chasing the Sun sê coach Jock Niedober, hy sê, when South Africa sees obstacles, it fertilizes their creativity. They have to find a way. They have to find a way. Ek wil vir Jock Niedober sê, Jock Niedober, jy verstaan nie, you must find the way. Because Jesus is the way, is the truth, and he is the life. Maar jy moet verstaan, daar's 'n proses. En miskien is jy in die tweede of die derde hoofstuk van jou lewe. Meneer en mevrou, jy moet miskien nog 10 hoofstukke skryf. Jy kan nie opgee nie. En dis nie te sê, jy moet nou ewenskielik volmaak wees nie. Hierdie proses gaan dit partykeer voel of jy val. Maar hoor wat sê Paulus in Filippense 3 vers 12. Hy sê nie dat ek dit alles al bereik het, of al klaar volmaak is nie,
maar ek hou aan jaag om dit myne te maak, sodat Christus Jesus my syne gemaak het. Ek en jy kan nie bekostig om een dag in die verlede te lewe nie. As jy miskien nog vasgevang in jou verlede, met die foute wat jy gemaak het, as jy vasgevang in daai plek, daar is nie een sekond wat ek en jy kan terugbring van ons verlede nie. Maar terwyl dit vandag is, kan ek en jy besluit maak en sê my story gaan 'n inspirasie wees. Ons praat vanaand oor Chasing the Sun, 'n story vir Suid-Afrika, maar Chasing the SON is 'n story vir my en jou. Maar ek vra u, hoe gaan u story lyk? Want ons is nog deel van hierdie proses. En ek kan nie toelaat dat my verlede my toekoms beheer nie. Filippense 3 vers 14 sê vir ons, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is, en ek strek my uit na wat voor is, en jaag die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Weet jy, baie mense kom by my en sê, pastoor, wat is die Here se plan met my lewe? Wat is my roeping? Pastoor Ronaldo Barnard, ons leier, het vanoggend 'n reeks begin oor ons roeping. Jy is geroep. Elkeen van jou, almal van ons is geroep. Maar as die duivel jou net kan besig hou, ne? As hy jou net kan besig hou, gaan jy nooit jou roeping vind nie. En ek wil vandag vir jou sê, jou roeping gaan altyd gelink wees aan die kerk van die Here Jesus. Dis hoe hy dit beplan. Sien ons wat so sê nie, dis wat die Bybel sê. Maar dit is so belangrik dat jy jou roeping sal vind. Dis so belangrik dat jy jou roeping sal vind en dat jou story deel uitmaak van jou roeping. Jock Niedauber se speech, toe hy met die spelers praat, voor die finaal, hy sê vir sy spelers, they did not expect you to go past the quarterfinal in 2019. That's the beauty of this team. They can script anything they want. At the end of the day, we decide what the movie will look like. And I think that is what breaks them. You guys have the ability to say, we are going to write our own story. You know why? In your own personal life, you shouldn't have sat here. Some of you, where you come from, you shouldn't have been here. This was not supposed to be your story. You know what? In your own personal life, you wrote a different story. You told the world, I will show you. I will show you. I will come out on the other side. I'll make it. I'll show you. We will be one of the best teams in the world. In the world's biggest stage, you decided in your own personal life, and now this group has decided we will not be scripted out of a movie because you decided that. We will write our own story. We can't let them script our own movie, boys. Lekkerboeke! Ek wil vanavond vir jou vra, gaan jy toelaat dat die duivel jou die story skryf? Want dan kan nie twee outeure wees van jou story. Dis of God, die Heilige Gees of die duivel. Wie gaan jou story skryf, meneer en mevrou? Want jy sien, God het my en jou geroep. Hy het ons geroep, hy het ons elkeen 'n unieke roeping gegee. En daai roeping is om te saai. Ons lewens te saai. Want hierdie wêreld kort baie liefde. Hierdie wêreld kort baie vrede. Hierdie wêreld kort iemand wat getransformeer is deur die krag van die Heilige Gees. Van heerlikheid tot heerlikheid. Iemand wat met onbedekte gesig in die teenwoordigheid van God kom. Wat lyk soos Jesus Christus. Want Jesus Christus leef nou in my. Hy leef nie net in my nie, hy leef deur my. Inteendeel, die eerste heerlikheid is Christus in my. Die tweede heerlikheid is Christus deur my. Sodat hy deur my kan werk. Die Bybel sê, ek sal groter werke as hy doen. Daar waar ek gaan, sal ek grondgebied inneem vir hom, want al wat ek kan saamvat eendag na die hemel toe, is siele. Ek sluit af met Hosea 10 vers 12. Hierdie skrif sê, ek het eintlik hierdie woord gekies verlede week as 'n profetiese woord oor Suid-Afrika, maar toe ek het weer lees, toe besef ek hoe mooi pas dit in, want ek moes natuurlik my hele preek verander het vir vanaand. En is so mooi, en ek wil hê jy moet jouself sien in hierdie skrif. Die Bybel sê, ek het gesê, saai die goeie saad van geregtigheid, en julle sal 'n opbrengs van my liefde oes.
ploeg die nuwe grond van julle harte. Onthou die Gees. Want dit is nou die tyd om die Here te soek, sodat hy kan kom en geregtigheid oor julle uitstort. Kan ek die band vra om op te kom asseblief? Ek wil vir julle vra om asseblief hier nogmaal gereed te kry. As jy kyk na hierdie elemente van die nagmaal, die broodjie en die wyn, wat sien jy? Is daar enig iemand wat nie nagmaal het nie, steek net julle hande op, Pastoor Mornay se vele bring daar agter, Sarel, Pastoor Mornay, Ralph. Kom ons wag net dat almal nagmaal het. Die storie van Chasing the Sun, die rugby dokumentêr, was 'n groot inspirasie vir baie. Die storie van die 2019 en die 2023 Rugby World Cup was vir baie mense inspirasie. Maar voor u, in hierdie twee elemente, lê die stories van alle stories. Die storie van God wat sy hemelse tuiste verlaat het, wat aarde toe gekom het, wat 'n mens geword het soos ek en jy, met 'n doel, om die prys vir my en jou sonde te betaal. Want die Bybel sê vir ons, die loon van die sonde is die doodstraf. Wanneer ons vanaand hierdie broodjie tussen ons tande sit en ons breek dit, sien hoe sy liggaam vir jou gebreek is. As jy hierdie bloed drink, sien hoe sy bloed vir jou en my gevloei het om ons skoon te was. Ons doen dit ter nagedagtenis aan hom, om sy storie te onthou. Maar ek wil vandag vir julle sê, sy storie is nie net geskiedenis nie. Sy storie hou nog elke dag aan. Elke dag aan deur elkeen, deur elke gelowige. My vraag is net, gaan jou storie 'n inspirasie wees, of gaan jou storie 'n hartseer storie wees? Wanneer jy nou eet, sê jy, ek vereenselwig my met die oorwinnaar van die dood. Wanneer jy sy bloed drink, sê hy, lewe in my en ek lewe in hom. My sonde is skoon gewas. Ek is vry. Kom ons eet en drink saam.